My naam is Pieter van der Merwe. Ons praat baie lank al met mekaar oor die Here se koms, ook hierdie keer, en ek bid regtig dat ook nuwe goed vandag uitkom wat miskien u en ek nog nie voorheen so ingesien het nie. Ek dank u en ek verwelkom u almal wat inskakel op hierdie programmetjie. Mag die Here regtig vir ons, hy bly ons lig, hy bly vir ons die basis, die woord is die basis, en ons kan niks anders, ons kan afleidings maak, maar dan moet ons sê, dis ons afleidings. Die woord bly die fondasie, dit bly die waarheid, en die basis waardeur ons na hierdie dinge moet kyk. Baie welkom, kom ons bid net saam voor ons begin. Here, ek dankie vir 'n nuwe dag. Ons dankie, Here, vir elke nuwe dag, want dis 'n stukkie genade. Ek prys U, Here, dat ons met U woord kan sit en kan weet dat hierdie woord is geïnspireer deur die Heilige Gees. Hierdie woord is nie sommer net nie, dis uit die hart van God. En U leer ook vir ons dat hierdie woord vir ewig 'n wonderlike plek sal hê waar ons ook eendag saam met U is. Dankie daarvoor. Vader, ek vra U lig op wat ons nou gaan praat met mekaar, ook vir wysheid om te verstaan, in Jesus se naam. Amen. Vriende, ons noem vandag se geselsie hedendaagse rooi ligte. Nou dit klink 'n verskriklike, klink amper soos 'n oorlogsverklaring. Ons leef in 'n wêreld wat siek is, ons leef in 'n wêreld wat profeties oopgaan, presies profeties oopgaan soos die wêreld en die woord dit vir ons beskryf het en God al duisende jare terug vir ons voorspel het. Nou, vir my wat hier sit en jy weet, met u praat, word 'n mens nogal gekonfronteer met hierdie ding oor die inhoud van hierdie geselsies. Maak 'n mens nie mense moedeloos nie, maak 'n mens mense regtig oë oop, want dit is waaroor dit gaan. En daarom bid ons dat die Heilige Gees altyd ons oë oopmaak en u ore oopmaak en oë oopmaak dat ons reg sien en luister. Dit mag mos nou wees dat baie mense of van u dit negatief ervaar of u bang maak of wat ook al. Die punt is net, as ons gekonfronteer is met hierdie goed, moet ons 'n keuse maak en moet ons onsself skaar waar ons moet skaar. Nou, die afgelope tyd, vriende, en ek sê hierdie goed nou alles ter inleiding, het die hele ding van Israel en die oorlog aan Israel vir my persoonlik niet oopgegaan as die ding wat ons denke beïnvloed en hier vandaan vorentoe ook gaan doen. Nou, ek gaan nie vandag per se net oor Israel en wat daar gebeur praat nie, maar die punt is, dit bring 'n hedendaagse rooi lig dat die Here Jesus aan die kom is. Want wat daar gebeur is profeties, dit is presies wat hy voorspel het, en steeds elke dag wat daar gebeur is ou profetiese goed wat hulle self net herhaal, en ons weet ook wat die woord vorentoe sê wat gaan gebeur, en ons het dit al in 'n paar programmetjies met u hanteer. Vriende, die rooi ligte wat in toenemend aangaan in die wêreld is die leuen van 'n klomp goed wat ek nou hier gaan probeer bewys. Ons konsentreer in hierdie programmetjie die aard van die saak op profesieë. Dit sluit alles in, dit sluit die woord in, dit sluit die toekoms in, dit sluit in dat dit die waarheid is. Ons kan nooit 'n goddelike Bybelse profesie afmaak as dat dit nie die waarheid is. Die baie het presies in vervulling gegaan en al die ander wat nog nie in vervulling gegaan het nie, moet nog in vervulling gaan. Vriende, ter inleiding net so 2 of 3 skriffies wat ek net wil sê. As 'n mens kyk na hierdie goed van buite af en jy sit dalk met iets in jou van iets van 'n vrees, iets van 'n bangheid, ons moet dit nie wees nie, ons moet dit nie bang wees nie. Here praat die afgelope tyd baie met my daaroor, wees nie bevrees nie, kyk vas, ons het 'n blydskap in die Here, en ons het 'n blydskap in dat die dinge wat kom, gaan op sy terme, wat met my gaan gebeur, gebeur op sy terme. Ek is sy kind. Nou, van die, ek gaan so 3 skriffies hier aanhaal. Die eerste een is Filippense 3 vers 20 en 21. Ons daarteenoor het ons burgerskap in die hemel. Vandaar verwag ons op die Here Jesus Christus as verlosser. Hy sal ons vernederde liggame verander in liggame met goddelike heerlikheid, soos sy eie.
Hiervoor sal hy dieselfde krag gebruik as die waarmee hy alle dinge onder sy gesag gebring. Vriende, u kan hierdie versie weer gaan lees en bidend gaan lees. Ons het te doen met 'n almagtige God. Niks op hierdie aarde gebeur sonder sy wil nie. En dit sluit u en my in. Ons burgerskap is by hom in die hemel. En dieselfde krag waarmee hy alle gesag onder alle ding op aarde onder sy gesag bring, dis die krag wat hy gaan gebruik om sy heerlikheid ook aan ons te openbaar die dag wanneer hy dit doen en die dag wanneer hy ons kom haal. 1 Petrus 1 vers 4. God het inderdaad 'n kosbare erfporsie vir sy kinders. Hierdie erfporsie kan nie tot niet gaan of besmet word of verweld nie. God hou dit by hom. Vriende, ons gaan na hom toe om hierdie erfporsie te ontvang en sien ek nie uit daarna nie. Romeine 8 vers 23, wat meer is ons wat die Gees as voorsmaak en waarborg van ons toekomstige heerlikheid ontvang het, kreun ook in ons binneste in ons smagting om van hierdie verganklike liggame verlos te word. Vriende, hoe erger dit in die wêreld gaan, hoe meer smag ons om by die Here te wees. En ek weet, jong mense wat nou hier luister, sal dink, ay, hierdie ou man, waarvan praat hy nou? Mag die Here vir almal van ons hierdie hoop gee, hierdie smagting gee, om by hom te wees en op geen ander plek nie, want by hom is ons veilig, by hom is ons vir altyd, en ons is finaal verlos van hierdie leeuwereld en hierdie sondige wereld. Vriende, maar terwyl ons nou nog hier is, is ons blootgestel aan 'n klomp goed, aan die rooi ligte waarvan ek net gepraat het, aan 'n klomp leens, die leens van ons tyd, want ten grondslag van rooi ligte is leens. En ek wil net weer, ons het baie van hierdie goed al behandel, en ek het my net gevoel, kom ons sit hulle net weer 'n paar by mekaar, omdat ons vir mekaar moet waarsku dat oor die tye waarin ons lewe. Die eerste een wat ek wil noem, is die onderdrukking van die ware evangelie. U sal deesdae in die massa media en ook vanuit kerke 'n geweldige negativiteit kry teenoor evangeliese kerke, evangeliese groeperinge wat die waarheid verkondig, wat die waarheid van die wederkoms verkondig, die in die wegraping. Hulle word afgemaak, hulle word belaglik gemaak, hulle word as die randeiers, hierdie skewe oudjies wat hier een kant hulle sit te verwarm. Hierdie manier word baie mense wat nie in daai gemeentetjies is of in daai groeperinge is, verhinder om te gaan. Dis 'n rooi lig wat helder brand en ons moet oppas daarvoor dat ons mislei word deur al hierdie dinge. Vriende, ek lees vir u 1 Timoteus 4 vers 1 en 2. Die Heilige Gees leer ons duidelik dat daar in die laaste tye sommige mense sal wegdraai van wat ons glo. Hulle sal leuengeeste volg en leerstellings wat van bose geeste afkom. Hierdie dwaalleraars is skynheiliges en leenaars. Hulle gee voor om godsdienstig te wees, maar hulle gewete is dood. Om die ware evangelie belaglik te maak, het ons dwaalleraars nodig. Ek wil waarvandaan anders kom, dit kom, die bron is Satan, maar laat ons oë oop maak daarvoor. Vriende, die tweede ding wat ek wil noem, is dat God se profetiese planne met Israel word ontken. Hieroor het ons al baie gepraat. Ek gaan nou nie baie tyd hier afstaan nie. Gaan nou maar net in die massa media aan. Ek het net nou spesifiek hier een oor die massa media. Hoe alles wat Bybels te doen het met Israel belaglik gemaak word en hoe alles wat onbybels is opgelig word as dit is die waarheid. Nou wat dit betref wil ek net een versie aanhaal. Jesaja 43 vers 5 en 6. Daarom moenie bang wees nie want ek is by jou. God praat hier met Israel. Ek sal jou en jou kinders by mekaar bring van die ooste en hulle versamel uit die weste. Vir die noorde sal ek sê, gee terug, vir die suide, moenie terughou nie. Bring my seuns van ver af en my dogters vanaf die uiterste uithoeke van die aarde af.
Dis God se profetiese planne met hierdie land. Ons sien dit gebeur voor ons oë. Ons sien dit ontwikkel. Ons sien die haat van die wêreld daar teen, juis omdat dit God gedrewe is. En ons sien die woord in die profesie wat hierna gaan gebeur, waaroor ons reeds gesels het en waar ons in die toekoms ook weer gaan gesels. Die punt wat ek maar net hier wil maak is dat die rooi ligte flikker hoe hierdie goed as leuns afgemaak word, as halwe waarhede, as onwaarhede, want die tyd van Israel is verby en dit word selfs in die kerk so gepropageer. Vriende, dan die derde een waarna ek wil kyk is die ware nuus word voorgehou as fopnuus. Hieroor het ons ook al 'n bietjie gepraat. Ek gaan nou nie baie daaroor sê nie. En weer eens kan ons so kyk na Israel in die situasie oorlog daar met die Palestynë. Hoeveel ware nuus word afgemaak as fopnuus. Die feit dat hierdie goed skriftuurlik is. Die feit dat die waarheid is dat Israel seker die mees ordentlikste weermag in die wêreld. Hulle is daar al onbekend bekend as 'n baie ordentlike weermag, 'n weermag wat burgerlikes in ag neem. Ek meen, wat 'n weermag gaan in 'n oorlog paaie oopmaak en vir die vrouens en die kinders sê, "Oké, gaan julle nou hier. Ons wil nou groot hier inbreek." En ons het te doen met 'n vyand wat absoluut boos is, wat gewone burgerlikes gebruik as hulle skilde, wat in skole, in hospitale hulle basis vestig onder die grond en dat dit wat bo op die grond is, hulle moet beskerm. Hulle gebruik weerlose kinders. Hulle het al wapens gekry en in babietjie wiegies in hierdie hospitale. Dis 'n siek bose stelsel wat teen opstand is teen Israel en dit is profeties. Vriende, jy sal altyd hoor ook van die wreedheid van die soldate. En ek sê weer, daar mag ons moet altyd onthou dis oorlog, maar die getalle wat genoem word, wat gedood word in Gaza en jy sal nooit die getalle hoor in wat gedood word in sê nou maar in Sirië nie of in Iran nie of in Nigerië nie, maar hier is die probleem. Vriende, kom ons kyk na nog een. Die vierde een wat ek hier wil noem is die dringendheid tot een wêreld godsdienst. Nou ek kon daarby ook gesê tot een wêreld regering en een wêreld ekonomie, maar ek haal hierdie een uit omdat dit ten grondslag lê van die boosheid wat hierdie wêreld ook nou toeneem. En nou moet ons vir mekaar sê, die ou wat hier voorloop is die paus en ek wil tog maar hê u moet hom dophou oor hierdie goed. Hy is wêreldoor om hier met moslems en daar met hindoes te praat en ander mense en hy maak uitsprake sodat alle mense gaan hemel toe. Daar is net een God, hy het net verskillende name en so kan ons aanhou. Nou dan moet jy kyk hoe die pers hierdie ou op hemel amper as die lig vir die wêreld. Weereens 'n vals pers met 'n vals boodskap. Hulle verheerlik hom letterlik. En die hele gedagte agter dit dat eenheid krag en lewe bring. Nou moet ek net hier noem, vriende, ek was ook al uitgenooi na interkerklike gebedsgroepie van dierbare mense wat ek ken en op die ou en het ek net ervaar, dit maak vir my 'n deur oop om te sê waarom ek glo soos ek glo. In daai groepie was daar blyklik moslems en hindoes, ek is nie seker uit wie hulle bestaan het nie, new age mense, maar dit het vir my mooi deur oop gegaan om in groot liefde te sê, weet julle, dit is nie Bybels nie, dis onbybels en dit is die redes waarom ek nie kan kom nie en ook met skrif, want die Here Jesus het gesê hy is die weg en die waarheid en die lewe en niemand kom na hom behalwe deur hom nie. Vriende, die vyfde een wat ek wil noem, 'n leuen wat veral in die kerk deurbreek toeneem, want God is net liefde. Hy is net liefde.
hy's lief vir sy kinders, hy's ongelief vir die kinders en hy's lief vir die wêreld. So lief dat hy die wêreld gehad het dat hy sy seun gegee het. Maar die manier waarop die wêreld reageer, bepaal ook sy optrede uiteindelik teenoor 'n wêreld wat hom nie wil aanvaar as Messias nie. Nou dis 'n ding wat in die kerk geweldig toeneem. Ons hoor net van die liefde. Ons hoor nooit van straf en oordeel en al daai goeders nie. Ek wil tog vir u Matteus 13 vers 29 tot 30. Maar hy antwoord hulle, dis nou Jesus: "Nee, dalk trek julle die koring saam uit wanneer julle die onkruid in bondels uittrek. Laat albei saam groei tot oestyd. Dan sal ek vir die mense sê wat oes maak. Eers die onkruid bymekaar, bindend in bondels vas om verbrand te word. En bring die koring dan bymekaar in my skuur." 'n Onderskeid tussen mense wat hom dien en mense wat hom teenstaan of hom nie dien nie. God handel in oordeel oor hulle. Nog ene, Johannes 3 vers 36. Wie aanhou glo in die Seun het nou reeds die ewige lewe. Wie egter die Seun ongehoorsaam is, sal nie lewe ervaar nie, maar die oordeel van God rus op hom. Vriende, dit is so Bybels. Ons hoor net altyd die positiewe goed in kerke. Vriende, daar's ook 'n ander kant van die saak. Ons moet dit hoor, dan kan ons sê ons het die volle evangelie. Vriende, die sesde ding wat ek wil noem is die rol van die massamedia in die vorming van onware en onbybelse beginsels om denke te beïnvloed. Nou, u sal hoor uit die goed wat ek reeds hier gesê het, is daar reeds iets daarvan gesê. Maar ek wil nou 'n paar goed noem wat voor in die koor sit in hierdie vorming van die massamedia in die denke van mense. Kom ons begin sommer by iets soos wat al baie dekades aan die gang is. Die hele ding van evolusie. Sal u ooit 'n teespraak vir evolusie in die massamedia kry? Nuusdienste, koerante? Nee. Evolusie is hoe ons ontstaan het. Die Bybel moet nou maar by evolusie aanpas. En daar is allerhande versagting van die Bybelse waarhede oor die goed. Vriende, evolusie is uit die hel uit aangesteek. Dit word geleer in skole en universiteite. Daar is min mense in alle akademiese inrigtinge. Ek weet nie of daar hoegenaamd nog mense, ek glo, ek hoop daar is, wat vir die skooliere of die studente kan sê, weet julle wat, ek stem nie saam hiermee nie. Die woord sê vir ons, God het geskep en hy is op die troon. Hy het die hele aarde geskep, hy het die mensdom geskep. En dit word beskryf vir ons in Genesis 1. Dan 'n ander ding wat geweldig gestoot word in die massamedia is die verheerliking van selfde geslagverhoudings. U sal sien dit word bo normaal meer, dis nie heeltemal die term wat ek wou hê nie, meer gepropageer of as hulle ooit gepraat word oor normale verhoudings. Eintlik is dit die onderwerp, hierdie tipe goed, en jy moenie daarmee teengaan nie, en jy moet mense lief hê. Die afie saak, moet ons hulle lief hê, en ons het hulle ook lief, maar ons eie situasie sit ons met een wat baie naby aan ons is, vir ons ongelooflik lief is, vir wie ons liefde gee, en die liefde van die Here lewe. Maar dit word verheerlik in die massamedia as die wonderlike uitkoms vir mense wat so dink. Vriende, nog een hier is die belaglik maak van die evangeliese kerke. Weereens in die massamedia. U sal so baie hoor dat kerke wat vir die waarheid staan so negatief iets oor gesê word of belaglik gemaak word of as benepe, as hyperkonservatief, as 'n klomp terme goed wat ons kan gebruik. Gaan kyk maar altyd wat sê hierdie kerke. Dis gewoonlik die ouens wat nie groot duisende mense trek nie. Dis die kleiner gemeentetjies waar die woord van God die sentrum bly en hulle word belaglik gemaak universeel deur die media, omdat hulle die waarheid verkondig. Vriende, u sal self weet of u deel het aan so 'n gemeente, u sal self weet, die Gees sal vir u leer of dit die waarheid is en of dit nie die waarheid is nie, want vra hom daarvoor. Ons moet
die waarheid lief hê. Dan die klem op saam staan en eenheid is natuurlik 'n geweldige ding wat in hierdie massa media, daar moenie verdeeldheid wees nie. Die wêreld kan net oorwin as almal saam staan. Daar's 'n klomp goed daar voor of daar teen te sê. Kom ons, ek wil dit maar net noem as 'n feit. Vriende, dan wil ek afsluit net met so 3 versies. Matteus 24 vers 4 tot 5. Jesus het vir hulle gesê: "Wees versigtig dat niemand julle op 'n dwaalspoor bring nie. Baie mense sal in my naam uit die aanspraak kom, ek is die Messias, en hulle sal baie op 'n dwaalspoor bring." Dis waarvoor ons moet oppas. Wie word as Messiasse in hierdie dae opgelig? Wie word as die redder van hierdie wêreld opgerig? Definitief nie Jesus Christus nie. Matteus 24 vers 24, want daar sal baie Messiasse kom en profete na vore kom. Hulle sal indrukwekkende tekens en wonders doen om, as dit moontlik sou wees, selfs God se uitverkorenes te probeer mislei. Ek gaan niks meer hier sê en laat hierdie vers regtig u gees raak en bid daaroor. Vriende, dan sluit ek af met 'n belofte. Ons is kinders van die Here. Ons lewe met die lewende hoop. Hoop met hoofletters. Sy naam is Jesus Christus. Die een wat ons kom haal, vir wie ons verwag. Kom ons lees hierdie versie. Moenie ontsteld wees nie. Hou aan om op God te vertrou. Hou ook aan om op my te vertrou. Dis Jesus Christus. In die huis van my Vader is daar baie kamers. As dit nie so was nie, sou ek dit vir julle gesê het. Ek gaan soontoe om vir julle plek gereed te maak. En as ek gegaan en vir julle plek ingerig het, kom ek terug en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. Vriende, dis ons uitsien. Dit is waarvoor ons lewe. Dit is die belofte waaraan ons klou as kinders van die Here. Mag die Here elkeen van julle in hierdie belofte net weer versterk. Maak die saak wat hier rondom ons aangaan nie. Ons moet oop oë hê daarvoor. Daarom praat ek vandag oor daardie goed. Maar ons eintlike sig is op die koning van die konings, die een wat ons kom haal, by wie ons gaan woon vir ewig. Prys die Here daarvoor. Mag ons almal uitsien daarna. Here, ek dank U vir hierdie geselsie. Ek dank U, Here, dat ons nooit kan sê ons is alleen nie, want U Gees woon in ons in hierdie moeilike tye. En ek bid dit, Here, dat elkeen van die wat hier luister en wat regtige draer van die Gees is, dat die vrede van hierdie Gees vir ons almal ons harte en sinne bewaar in Christus Jesus. Maak nie saak wat sonder of rondom ons aangaan nie, in Jesus se naam. Amen. Vriende, stuur hierdie woordjie aan as jy meen dat dit vir iemand iets kan beteken. Ons moet die woord deel met mekaar en die evangelie sprei. As baie mense wat nog so min van hierdie goed verstaan. Mag die Here julle almal seën.